Vanmôre wil ek praat oor God die moordenaar. En die meeste van julle gaan ook die video afsit net oor dit wat ek nou net gesê het. Maar ons praat altyd oor die God van liefde. Ons praat nooit oor God se ander deel, God die moordenaar nie. God het mense van die begin van die Ou Testament af reg deur tot die Nuwe Testament toe doodgemaak. Mense wat nie gehoorsaam was nie, mense wat nie geluister het nie, mense wat gedraai het teen God, mense wat sy mense uitgeroei het, mense wat gelieg het vir God. God het mense doodgemaak om sy soevereiniteit te kan wys, om te wys hoe groot hy actually is. En God het nie nodig om te doen wat jy wil hy moet doen nie. Hy doen wat hy wil doen, hy is God, en lewe en dood is in sy hande, nie in ons hande nie. Hy sê vir ons, ons mag nie doodmaak nie, hy mag doodmaak, nie ons nie. En as jy vir my sê, yes, maar waar, hoe kan jy so praat, God is een God van liefde, jy kan nie vir my sê, God die moordenaar, hoe, waarvan praat jy, Joe? Maar kom ons lees net gou vanaand, want ek kan praat oor Jesus, ek kan praat oor Josua, ek kan praat oor Moses, ek kan praat oor Noach. Ek meen Noach, God het die hele aarde uitgeroei met water. Almal wat op die aarde was, met water, omdat hy moeg was vir mense se sonde, vir mense wat net gedoen het wat hulle wou en nie geluister het na God nie. So, maar kom ons kyk na die Nuwe Testament, want ek weet, almal is altyd like om te sê, nee, maar dis die God van die Ou Testament en die God van die Nuwe Testament, maar weet jy wat, die God van die Ou Testament en die God van die Nuwe Testament is precies dieselfde God. God is gister, vandag en môre en altyd is hy dieselfde. Hy verander nie, net omdat jy meer van hom hou in die Nuwe Testament nie. Maar kom ons gebruik die Nuwe Testament vanmôre, en ek wil graag lees hier uit Handelinge 5, en dit is even na Jesus opgevaar het en alles. Hierdie is gebeurtenisse na die kruisiging. Hier vanaf vers 3. Toe sê Petrus, Ananias, waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond achter te hou? Goed, Ananias het, hulle het alles verkoop en Ananias het sy deel van die geld, hy was veronderstel om al sy geld te bring van die plek wat hy verkoop het, sodat hulle as Christene allemaal die geld kon verdeel en saam daarvan lewe. Maar toe hou hy van het terug en hy lieg vir hulle en hy sê nee, ek het net soveel vir die plaas gekry. En hy het gelieg daaroor en dis toe wat gebeur het, hoor. Hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond achter te hou. Vers 4. As het nie verkoop was nie, het dit jou gebly. En toe dit verkoop is, was dit nie jou in jou mag nie. Waarom is dit dat jy hierdie saak in jou hart voorgeneem het? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. En toe Ananias hierdie woorde hoor, het hy neergeval en gesterwe, en 'n groot vrees het gekom oor almal wat het gehoor het. Nou ek wil vanmôre iets sê, en net daarna toe kom sy vrou ook al aan, en sy sê, ja, dit is so. So sy praat toe saam, en sy sê, ja, dit is hoeveel ons gekry het. En sy val ook neer, en sy sterf ook. En hulle het daar ook weggeneem, en haar gaan begrawe saam met haar man. Maar ek wil iets sê vanmôre, ons het nie meer een vrees vir God nie. Die vrees vir God het weggeval. Ons dink ons aanbid net een liefdevolle God en ons aanbid net die een aspek van God. Maar ons het die rest van God het ons weggegooi. En ek wil vanmôre vra dat ons moet begin besef, God is nie net een God van liefde nie. Ja, God is liefde. Maar God het soveel ander aspekte en ons moet begin een heilige vrees vir God kry. Een vrees wat begin verlore raak het in die kerke, wat begin verlore raak het onder mense vandag. Want hulle wil nie meer die woord vrees hoor nie. Want as hulle vrees hoor, dan associeer hulle dit met die Satan. Maar weet jy wat? God bring ook vrees. God het vrees gebring oor die mense. God vra dat jy om vrees van die Ou Testament tot die Nuwe Testament verwag hy van ons, dat ons hom moet vrees. Maar mense vrees God nie meer nie. Hulle het hulle eie ding begin doen, hulle eie koppe begin volg, en hulle het gesê, nee, maar weet jy wat, God is net genade, genade, genade.
met God is hy net genade nie. Hy verwag van ons om nie meer te sondig nie. Dis ook om hy vir die vrou gesê het, wat met die, wat in overspel betrap was, wat hulle wou steenig, het hy vir gesê, gaan jyn en sondig nie weer nie. Hy het nie vir gesê, gaan, want jy hoef, jou sonde is vergewe vir altyd, jy kan hom net doen wat jy wil nie. Hy het vir gesê, nee, gaan jyn en sondig nie weer nie. Dit beteken, as jy klaar is, as jy berou het oor jou sonde, en jy het dit bely, en jy vergifnis gevra, dan gaan jy heen, en jy sondig nie weer nie. En ek weet, dit is nie makkelijk nie, ons allemaal maak fout, ons allemaal val baie keer, maar die probleem, die punt is, ons moet op 'n punt kom, waar ons nie meer sondig nie. Ons moet op 'n punt kom, waar ons die sonde neerlê, en sê, Here, ek het waarlik berou oor hierdie, ek wil dit nie meer doen nie, vergewe my hiervoor, en ek los dit, ek laat staan dit. Dit is waar ons moet kom. So op hierdie wonderlike maandagoggend vanmôre vra ek, dat die Here elkeen van julle sal seën, met wysheid en kennis, en mag hierdie woord in iemand se hart vaststeek, want God is nie net 'n God van liefde nie, hy is ook 'n God van wraak, hy is ook 'n God wat heers en hy het lewe en dood in sy mag, en ons moet begin besef die waarheid, en ons moet sy hart begin besef, en ons moet weet, dat ons weet, dat God is in beheer, en ons moet ophou om speletjies met God te speel. Mag Here julle allemaal seën vanmôre, mag die woord insink, en as dit vir jou iets beteken het, is ek baie bly, want dit het vir my iets beteken vanmôre.